Weet julle so baie mense vra vir my, hoe doen ek mos my make-up? Daar was mense wat gevra het, daar was. Ek gaan vir julle nou wys. Ek koop al my make-up uit Chinatown, alles. Eerst gaan we nou begin. Met die eyeshadow. Met die eyeshadow maak je net paintbrush. En dan begin jy. Sit net jou favorite color op. Jy sit het nog net so lekker op. Net so. As jy wel lekker lijkt vir jylle mans, dan moet jylle toe doen. Jylle weet, ek sal nie vir jylle in verkeerde pad vat die. Jy sit net op, my saad. Jy sit net op. Jy sit nog een color, jy sit jy nog een color op. Dan net nobody tell you. Niemand kan vir jou sê wat om te maak. Jy is jou gezag. Right, dan sit jy het nou op. Dan vat jy nou so maar nou weer as sparkly color ene. Die ene sê smudge. So ek met die, het nou soeke, jy moet nou soeke smudge nou. So ek vat nou so maar die ene, en smudge ek het nou lekker, net so. As jy nie een pijn borsel het die, dan verbruik jy jou vinger. Dat is niks fout, jy doe nie selfde trick. Right, dan sit jy het moest nou lekker op, kan jylle nou sien? Okay. Okay, kom ons gaan nou. Wat is die? Jy maak nou so maar, wat is die weg? Oh, die nat goed cheese. Jy sit het net op, maar jy wil katje oor cheese. Jy maak net so. Ik like city. Oh, ah. Ah, oh, ah, wow. Moet je smaadje te veel. Daar zijn. Right now? Now. Comes in the finishing touch. Jouw mascara. Oeh, ja, maar is een beetje droeg. Maar kijk net nou, want ik ga dat nat maken met die water. Daar zei. Ik zit te veel make-up hier, maar... Ik was net zo... Now you're ready to go, en moet je zeker niet willen gaan helpen, girls. I got my eyes on